Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal by et die dood om te sterf en ons toekoms hoop en in les 3 vir hierdie week kyk ons na om die menslike natuur te verstaan en ons les vir vandag vir Woensdag 12 Oktober is die dooie weet glad niks. Ons geheteks vir hierdie week is in Genesis 2 vers 7. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Genesis 2:7. Ek lees weer. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Kom ons open met gebed. Hem ons Vader, baie dankie vir hierdie groot geleentheid wat ons het om weer die lesie taam te saam te bespreek. Dankie Heer ook vir u beskerming hierdie nag vir 'n goeie nagrus en vir die nuwe dag. Seën ons asseblief vir vandag se les in Jesus se naam. Amen. Haai goeiemôre, baie welkom by bespreking van vandag se les. Ons is by Woensdag 12 Oktober, die doë is weet glad niks nie. En die lesie vra ons om kyk na Job 3 vers 11 tot 13, Psalm 115 vers 17 besalom 146 vers 4 en Prediker 9 vers 5 en vers 10 dan word die vraag gevra wat kan ons uit hierdie skrifgedeeltes oor die toestand van die dode leer nou eerstens Job 3 vers 11 tot 13 waarom het ek nie gesterf by die geboorte nie nie uitgegaan uit die moeders skoot en die alsem uitgeblaas nie waarom het nee my tegekom en waarom borste dat ek moes drink want dan sou ek daar gelê en stil gewees het ek sou geslaap, ek sou dan rus gehad het. Dan Psalm 115 vers 17: Die dode en almal wat na die stilte neerdal, sal die Here nie loof nie. En dan Psalm 146 vers 4: Sy gees gaan uit, hy keer terug na die aarde toe. Op daardie dag is dit met sy planne gedaan. En Prediker 9 vers 5 en 10, ek het vers 6 ook bygesit. Vers 5: want die lewendes weet dat hulle moet sterwe. Moridoyus weet glad niks nie en dat geen loon meer nie wat hulle nagedagtenis word vergeet. Hulle liefde sowel as hulle haat, ook hulle naaiwer het lankal verdwyn en hulle het vir ewig geen deel meer aan alles wat gebeur onder die son nie. Alles wat Johannes vind om te doen, doen dit met jou mag, want daar is geen werk of oorlog of kennis of wysheid in die doodryk waar jy heen gaan nie. Nou weer die vraag Wat kan ons uit hierdie skrifgedeeltes oor die toestand van die dode leer? Nou daar is sommige mense wat sê dat hierdie skrifgedeeltes ehm um, is in poëtiese taal geskryf en daarom kan ons dit nie gebruik om die toestand van die dode te beskryf nie. Ehm um, en dit is nogal waar dat digtkin soms onduidelik en maklik verkeerd verstaan kan word, maar met hierdie verse is dit nie so nie, want die taal is baie duidelik in his konsep dis stem ook ten volle ooreen met die algemene Ou-Testamentiese siening oor die toestand van die dood. So eerstens kry ons Job 3 wat ons moes lees. En hier sien ons dat Job betreur sy eie geboorte en wens dat hy doodgebore was. Hy sê dan sou hy bly slaap het en gerus het. Dis hoe hy die toestand van die dood beskryf. Psalm 115 beskryf die plek waar die dooies geberg word as 'n plek waar daar waar dit stil is. Hy sê die dode en almal wat na die stilte neerdal. Dis hoe hy die toestand van die dood beskryf. En dan sê hy nogal iets baie baie spesifieks. Hy sê dat hierdie plek sal die mense sal die Here nie loof nie. Hy sê die dode en almal wat na die stilte neerdal sal die Here nie loof nie. Nou as Mamma of papa of boetie of sussie in die hemel is nadat hulle gesterf het, is ek seker sal hulle die Here loof. Maar tog hier sê dit, die dood en almal wat na die stilte neerdal, sal die Here nie loof nie. En dan Psalm 146 sê hierso praat van die verstandelike aktiwiteit van die mens wanneer die mens dood is, dit sê sy gees gaan uit, hy keer terug na die aarde toe. Op daardie dag is dit met sy planne gedoen. En hiersoos is baie duidelik die Bybelse uitbeelding van die toestand van die dode. En dan Prediker 9 sê dat die dooies weet glad niks nie. Dit sê ook dat ehm um, in die graf daar geen werk of oorlog of kennis of wysheid is nie. En hierdie verklaring bevestig die Bybelse leer dat die dooies niks weet nie. Nou hierdie Bybelse leer oor die bewustelose toestand in die dood ons as Christelike gelowiges hoe veel pakk pandike regdraak nie. Dis goeie nuus want in die eerste plek is daar geen ewig brandende hel nie of 'n tydelike vae gevuur waar ons gelietes eers hulle sondes moet afbrand voordat hulle gered is nie. En dan tweedens dat die wat in Christus gesterf het, daar wag op hulle 'n wonderlike beloning. Ons lees 'n aanhaling hierso uit Koning van die Ewe bladsy 787 die volgende: Geen wonder dat vir die gelowiges is die dood maar 'n geringe saak vir die christen is die dood maar 'n slaap 'n oomblik van stilte en donkerheid die lewe is met Christus en God verborge en wanneer Christus wat ons lewe is geopenbaar word dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word Johannes 8 vers 51 en 52 Kolossense 3 vers 4 En dan het ons 'n vraag hier aan die einde van die dag Dink na oor die wat in Christus sterwe Hulle maak hulle o toe wanneer hulle sterf en of hulle nou 1500 jaar of 5 maande in die graf is, voel dit vir hulle dieselfde. Die volgende oomblik wat hulle wakker word, sien hulle die wederkoms van Christus. Hoe dan in 'n sekere sin kan 'n mens redeneer dat die dooie is beter af is as die wat nog leef? En dit is tog baie duidelik want hulle ervaar nie die pyn en die lyding wat ons nog steeds moet ervaar ons wat in die lewe is nie. En ook dat Die lesie sê hoor Jesus so, in of hulle na 1500 jaar of 5 maande in die graf was, voel dit vir hulle dieselfde. Hulle het nie 'n konsep van tyd nie. Hulle het hulle o toe gemaak toe hulle gesterf het en die volgende bewuste gedagte wat hulle gaan hê of bewusheid is wanneer hulle hulle o opmaak. Die gereddes natuurlik gaan die wederkoms van Christus sien. Ek lees hierdie pragtige belofte wat Jesus herhaal vyf keer in Johannes hoofstuk 6 vers 39 sê Jesus En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. En dan Johannes 6 vers 40 en dit is die wil van hom wat my gestuur het dat elkeen wat die seën aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê en ek sal hom opwek in die laaste dag. Nou let op hier, hy, so, hy sê ek sal hom opwek. Opwek uit wat uit? Uit die uit die dood uit, uit die toestand van die dood wat soos 'n slaap is want dis tog waar uit 'n mens opgewek word as dit nie en Jesus het gesê Jariis se dogtertjie slaap maar ons sal um, nog uh, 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 in die res van die week bietjie meer daarna kyk so kyk na hierdie twee aspekte en ek sal hom opwek wanneer gaan Jesus ons opwek in die laaste dag en dan vers 44 van Johannes 6 niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het om dit trek nie en ek sal hom opwek in die laaste dag in Hoofstuk 54 van Johannes 6. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag. En hier word hierdie belofte in net hierdie een hoofstuk vyf keer herhaal. Jesus gaan ons opwek in die laaste dag wanneer hy 'n einde kom maak aan die koninkryke van hierdie wêreld met sy wederkoms en ons gaan huis toe vat. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir daai hoop wat ons het in Christus dat Jesus ons geliefdes wat in die grafte is gaan kom opwek. Here dat ons ook kan weet dat geen een van ons geliefdes nou vir ewig in een of ander hel brand nie. Maar Here dat hulle rustig slaap in die stof dat hulle geen gedagtes het nie. Maar Here ons loof en prys U want U het die mag om die dode op te wek. En met U wederkoms Here dit U belofte gaan u ons opwek en u beloof u gaan ons saam met u neem sodat ons kan weet waar u is dankie Here vir daardie belofte en daardie versekering ons hoop is in u en u alleen Here weet met elkeen van ons hierdie res van vandag en mag ons se lig wees daar buite in Jesus se naam amen dan sê baie dankie julle sal ons ingeskakel vir vandag se les tot volgende keer godslyke sien